tree nie. Die Bybelse verhaal, die week van Pinkster, en die Pinkstergebeure, en vir alle tegniese redes, julle nou amper by Pinksterfees vanmôre as ek so luister, is 'n week waarin 'n mens gekonfronteer word oor die werk van die Heilige Gees in jou lewe. En kan 'n vraagie soos daai nou al wees, hier's nog werk om te doen. Maar op 'n manier moet 'n mens besef, wat is die effek van sonde en my verhouding met die Here? Wat is die effek van sonde en my verhouding met die Heilige Gees? Want die Heilige Gees is een van die 3 persone van God drie-enig. En wanneer hy met my praat, wanneer hy met my besig is daar iets in my lewe aan die gebeur. Efesiërs 4 vers 30 praat oor die bedroef van die Heilige Gees. Ons moet die Heilige Gees nie bedroef nie. Iets wat verduidelik en iets sê van, wanneer ek en jy as kinders van die Here, as gelowiges op 'n manier leef wat ons nie behoort nie, bedroef dit die Heilige Gees. Die tweede is om iets te hoor van dit wat staan in 5 vers 19, dat die werk van die Heilige Gees as te ware onderdruk word. Want sien, jy kan nie mos nou luister wat is die regte om te doen wat die Heilige Gees vir jou sê, maar dieselfde tyd besig is om dit te doen wat verkeerd is, en met sonde te besig te wees nie. So ons sonde het 'n manier om die werk van die Heilige Gees as te ware te onderdruk. Galasiërs 5 weer praat van die vrug van die Gees, oor dit wat deel moes wees van my en jou lewe. Sonde maak dat die vrug van die Gees al minder sigbaar raak, en die verkeerde optrede dan nou eerder dit is, wat dan nou duideliker word. Sonde het 'n manier ook om my en jou vrede te steel. Julle ken die ding van, wanneer ek en jy oor iets worstel, oor wat ek moet doen, is dit die regte ding, verkeerde ding, moet ek links, moet ek regs, wat moet hier gebeur? Wanneer jy by 'n punt kom om te sê ek het 'n stuk vrede, weet jy dikwels ek is met die regte goed besig. Wanneer ek met die verkeerde goed besig is vrede nie deel daarvan nie. Dan kom 1 Johannes 1 vers 9 en sê doeteenvoudig, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons te vergewe, om ons vry te maak, om ons vrede te maak. Om die werk van die Heilige Gees in ons lewens, wil ek amper sê, beter te maak, te herstel. Want onthou, die werk van die Heilige Gees is nie so van op een dag kom die Here en jy die Heilige Gees ontvang nie, en nou is alles in jou lewe reg en jy's te pragtig, te mooi, presies soos jy moet wees nie. Die Heilige Gees vorm al meer en meer en meer aan my en jou, sodat ek en jy meer word wat ons is. Ek onthou nou baie jare terug, toe ek in Ganspan in die pastorie ingetrek het. Is dit 4 of 5 slaapkamers, maar hy het 'n lang gang, dis 'n groot, massiewe huis. Nou trek ek uit 'n eenkamer woonstelletjie uit, trek ek nou daarin. Die gemeente was baie nice, op 'n naweek het ek 13 mense se meubels in die huis gehad. Maar die dag toe ons trek, toe is daar nie meer ander ou se meubels nie, toe het ek 'n treklorry met 'n wa nodig om alles weg te ry. Jy het die huis vol geleef. En dis eintlik wat die Heilige Gees in ons lewens doen, om elke vertrek van my lewe meer en meer deel te word van. Om in elke situasie van my lewe die sê te hê. Dalk moet ek en jy vanmôre doeteenvoudig, wanneer ons dit wat nie reg is in ons lewens nie bely, eintlik vir die Here kom sê, Here, hoe begeer ek dat die Heilige Gees in elke deeltjie, in elke vertrek van my lewe die sê kan hê. Kom ons bid, dan bid ons ook dat die Here ons sondes sal vergewe en ons vry sal maak. Here, U ken ons, U verstaan ons, U ken ons hart se diepste begeertes, se diepste wense. U ken ons soos dit van Paulus gesê word, die goeie dit wat ek wil doen, dit wil ek nie, dit doen ek nie, maar die slegte dit wat ek nie moet doen nie en dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek dikwels. Nie een van ons hier kan vanmôre kom en sê, Here, ons is perfek nie. En wanneer ons dink oor die skade wat ons sonde in ons verhouding met U aanbring, dan besef ons die grootheid van U genade om ons sondes te vergewe, om ons vry te maak, sodat ons U stem duidelik kan hoor, sodat ons iets kan beleef dat ons verhouding met U
herstel is. Daarom soos ons gesing het, Here, dat U Heilige Gees meer en meer van ons neem, 'n groter en groter beheer in ons lewens sal hê. En is dit vanmôre, Here, dat ons lewens as te ware weer in U hande kom gee, deur ons skuld te bely. Deur te sê, Here, vergewe ons. Dat U die opregtheid van ons harte hoor, dat U ons vrymaak, en dat U ons mense maak wat U stem kan hoor en kan weet, dis God wat met my praat. Dis die Heilige Gees wat in my hart praat en vir my wys en sê wat Hy wil hê ek moet doen. Gee, Here, dat dit ook vanmôre so sal wees. Dat ons U Heilige Gees U stem sal hoor in die woorde wat ons lees, in die woorde waaroor ons praat, in die woorde van liedere. Sodat U vir elkeen van ons persoonlik vanoggend ook 'n boodskap sal gee, dat ons kan weet, dit is wat die Here vanmôre nie net vir ons as gemeente kom sê het nie, maar ook dit is wat die Here vanmôre vir my kom sê het. Seën ons vanmôre, Here, in ons saam wees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons teksvers vanmôre gaan wees in Handelinge 2. Hy is op die skerm ook. So as jy nie die Bybel het nie en nie opsoek nie, is dit goed. Hy is op die skerm ook. Ek moet ek oorskuldbelydenis dalk doen en sê my preek het by die huis gebly. Ek het plaas toe gekom en toe gisterand daar geslaap en toe ek hierdie preek ding toe besef ek maar my dokumente wat ek uitgedruk het is nie by my nie. So ek het sulke lekker notas gemaak weer waarvan dan ek preek. So dit sal nie te lank wees nie, of is dit juist dat dit langer raak wanneer jy nie goeie notas het nie. Kom ons kyk maar. Handelinge 2 gaan oor die verhaal van die eerste gemeente. Wat het gebeur? As jy nou by Handelinge 2 sou kyk na die opskrifte, dan kry jy die woorde eerste by vers 1 rond, waarmee hy begin oor die uitstorting van die Heilige Gees. Die uitstorting van die Heilige Gees wat plaasgevind het, daar het ons hierdie simbole van gehoor, gelees hoe hierdie goed gebeur het en wat plaasgevind het. En dan ou Petrus. Petrus wat nog laas gesê het, ek ken hom nie, die diensmeisie mee gepraat het en ontken het dat hy deel van die disippels is. En nou is dit Petrus wat hier op Pinksterdag kom en preek en 3000 mense kom tot bekering. Ongelooflik, of moet ons sê gelooflik. Petrus staan verwonderd, dink ek, oor wat hier in die gebeur is. En dan die volgende is 'n betekenisvolle opskrif, die eerste gemeente. Hierdie eerste gelowiges wat tot bekering gekom het in 'n sekere sin was dit die geboortedag van die kerk. Hierdie eerste gelowiges wat bymekaar gekom het en hoe kerk toegelyk het. En dit is my bedoeling vanmôre om met hierdie boodskap en hierdie teksgedeelte as te ware terug te kyk na Handelinge toe, na die eerste gemeente toe. En gekyk na daardie gemeente en wat het daar gebeur, veral met die laaste woorde in die stukkie wat ons gaan deel, wat gesê het hoe dat daagliks mense by hierdie gemeente bygekom het en bygevoeg is. En daarom hierdie woorde wat ons lees dan vanaf vers 42 oor die eerste gemeente. Hoor wat het hulle gedoen? Hulle het bly volhard in die leer van die apostels, die verbondenheid met mekaar, die breek van die brood en gebede. Almal is met ontzag vervul en baie wonders en tekens het deur die apostels plaasgevind. Al die gelowiges was by mekaar en het alles gemeenskaplik besit. Hulle het hulle eiendom en besittings verkoop en aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het eengesind volhard om die tempelterrein daagliks te besoek, aan huis die brood te breek en hulle maaltye met uitbundige blydskap en met opregte harte te geniet. Hulle het God bly prys en die hele volk was hulle goedgesind en die Here het daagliks verlostes by hulle getal gevoeg. Ek herhaal die laaste gedeeltetjie, en die Here het daagliks verlostes by hulle getal gevoeg. Nou partykeer as 'n mens buite is laatmiddag, sien 'n mens hierdie prentjie. 'n Prentjie van 'n V-formasie. Gewoonlik eende wat op so 'n manier vlieg en in die lug is. En ek het 'n bietjie daaroor gaan lees en dit was nogal fascinerend. 'n Mooi ding raak gelees. Hulle sê, wanneer eende so in 'n V-formasie vlieg, veroorsaak die fladder van die vlerke 'n opwaartse lugstroomhalf, wat veroorsaak
dat hulle tot 71% verder kan vlieg as wanneer een alleen sou vlieg. Wat jy sien in hierdie formasie is ook iets van leierskap. Hoe die een wat voorvlieg, dikwels terugsak, agterkom inval en iemand anders weer leiding neem en voorvat. Wat daai ene wat voorleef, voorbesig is om die wind as te ware te breek, weer 'n kans het om te kom rus, om agtertoe in te skuif. Hulle beweer ook, dat van tyd tot tyd, wanneer een siek sou word of uitsak, 2 terug sou skuif en saam met daardie een gaan vlieg, om die weer by hulle te kan kry, om deel te wees van die groep. En dan sou hulle nou nog hulle mooi ding kom sê, en dis hoekom dikwels een baie moeite sal kom, om terug te kom in formasie, omdat alleen, hy gaan uitsak, hy nie so ver kan vorder nie, daai 71% verder. Dit het my net laat dink by wêreld, maar is dit nie so waar ook van gemeentes nie? Ek het eendag iets gelees wat iemand geskryf het net, to live in the slipstream of Jesus. To live in the slipstream of Jesus. Nou die ouens wat fietsry of van hierdie goeie sal dood, wat is dit om in daai sleurstroom te wees? Hoeveel makliker maak dit vir jou wanneer jy besig is en wanneer jy groei? Die Gees is uitgestort. Iewers het hierdie gemeente ontstaan wat bly groei het. Hierdie gemeente het bepaalde eienskappe gehad en waarna ons vanmôre wil kyk, om te sê, wat is dit wat gemaak het, dat mense na hierdie groep mense, na hierdie gelowiges toe, aangetrek word, en soos wat ons in die laaste gedeeltetjie gelees het, en die Here daagliks verlostes by hulle getal gevoeg. En eerste wil ek daaroor dalk net 'n ding of twee sê. Ek dink ons is nie noodwendig altyd net dat ons praat in terme van getalle, in terme van groei nie vandag nie, maar dat ons dalk ook praat in terme van groei, in terme van 'n geestelike verdieping, 'n stuk geestelike groei. 'n Gemeente kan 10 mense wees, maar daar's 'n stuk geestelike diepte, 'n stuk groei wat plaasvind wat jy nie kan beskryf in goeie woorde nie. En jy kan 'n stampvol kerk hê, maar jy sit met ouens wat geestelik oppervlakkig is en nie doen wat die Here van hulle vra nie. Wat gebeur in 'n dorp soos Kimberley, en julle sal vir my kan sê of sal weet of dit in Hartswater dalk ook so is, dikwels is dit so in gemeentes en dorpe waar daar meer as een gemeente is. Kom dominee A, en dominee A is nou lekker, die ouens like hom. Dan stroom almal na gemeente X toe. Kom dominee B, dan skuif die ouens weer van daar af na die gemeente toe. Dis so 'n skuiwery tussen gemeentes. 'n Gemeente sal baie opgewonde wees om te sê, maar luister, ons is nou altyd net 100 in die kerk gewees, ons is nou 150 of 200 in die gemeente in die kerk. Dan gaan kyk jy, waar kom hulle vandaan? En wanneer dit net lidmate is wat van ander gemeentes, van ander Christelike kerk af oorkom, en nou hier in die kerk sit, het ons dan regtig iets reggekry. Dis mense wat tot geloof kom. Mense wat nie die Here Jesus ken nie, wat die Here Jesus leer ken, en deel word van die gemeente, en by die gemeente inskakel. Dis daai opgewondenheid. Dis dit waarvan ons hier eintlik lees. En dalk wanneer ek en jy vanmôre hier sit, en nou wil ek julle nou nie sterretjies gee nie, maar ek wil sê, ouens wat nou op 'n lang naweek, op 'n koue oggend in die kerk is, hulle is dan nog sal seker op 'n manier ernstig oor hulle verhouding met die Here en hulle geloof, nê. Jy sit nie vanmôre hier omdat dit kategese is of een of ander rede nie. Watter mense druk die Here vanmôre op jou hart? Mense wat iewers nie in die kerk is nie kerk toe kom nie betrokke is soos wat hulle behoort betrokke te wees nie. En dalk is dit iemand wat die Here op jou hart lê om jy 'n pad te begin loop en die te bring om nader na die Here toe te kom en dalk deel te word van die gemeente. Petrus het gepraat en 3000 mense het deel geword van die gemeente. Vers 42 het die woorde dat daar 'n stuk toewyding was. Ons sou vandag in ons moderne taal dalk praat van hulle was committed. Hulle was daar.
En hierdie om te sê, wanneer die gemeente bymekaar was, dan was dit nie so 'n soort van 'n ding van, ek moet nou maar gaan, of ek moet nou maar, ons wil daar wees, ons wil bymekaar wees. Gelowiges, mense wat die Here geken het, wat wil sê, ons wil bymekaar wees, want wanneer ons bymekaar is en ons rondom die woord is, wanneer ons geestelik groei, wanneer ons uit ons saam wees en ons verhouding met die Here verder volg, as te ware in daai formasie sterker kan vlieg, was dit soort van om te sê, ons wil daar wees. En duidelik was dit gewees asof hierdie mense rondom hulle, wanneer hulle hierdie groep mense gesien het en hulle bymekaar wees, kon hulle mense sien, wanneer hulle uit mekaar uitgaan, daar was iets van 'n opgewondenheid, daar was iets van iets het hier gebeur. Hulle het as te ware nuuskierig geraak. Daar's die storie wat hulle sê van die UFO, die vreemde voorwerp wat op aarde kom land, en die ET mannetjie, die Marsmannetjie klim uit en hy gaan so rond en kyk, en iemand wys hom aan, hy kom by 'n kerk, hy sê, wat gaan hier aan? Hier sit 'n klomp mense hierson, nou loer hulle so deur die venster. Nou sê die ander een vir hulle, nee, dis mense wat die Here verlos is, wie se lewens nuut geword het, wat eendag hemel toe gaan. Nou kyk hy hom so en sê, maar weet hulle dit? Want soos hulle lyk hulle nie vir my of hulle iets gekry het wat hulle opgewonde maak nie. Julle is ons weer gaan sit en mooi dink, wat het die Here in my en jou lewe gedoen? Hoe hy ons lewens omgedraai het. Wat sou ek wees sonder die Here in my lewe? En in perspektief sin dat hierdie Here wat uit die dood uit opgestaan het, opgevaar het na die hemel, wat vir my plek moet, dat hy koning en meester van my lewe is dit wanneer ons daarin weer herinner word, dat ons as te ware anderster moet lyk wanneer ons uit die kerk uitstap vanmôre, as toe ons hier ingestap het. Vers 44 kom en sê, hierdie mense was 'n familie, nie 'n vergadering net nie. Dis nie mense wat net sommer by mekaar gekom het om ietsie te bespreek en dan weer uit mekaar uitgehaal het nie. Dis 'n familie. Want in Jesus Christus het ons broers en susters van mekaar geraak. Is ons aan mekaar verbind. En hierdie band van geloof wat tussen ons is sterker as wat ek en jy dalk ooit kan dink. Ek kan julle lank besig hou met stories van wat mense, ook gelowiges, beleef het, wanneer ander gelowiges in krisissituasies vir hulle omgegee het, vir hulle daar was. Julle tema hoor ek hier, né? Ons gee om. Om te gee in 'n kritieke tyd in mense se lewens is kosbaarder as wat jy ooit kan dink. In een van die evangelisasie kursusse, getroue getuies, is daar 'n interessante ding om net te sê, as ek in die winkel hier by julle dalk nou die Spar, ek weet nie of bak hulle meer hulle eie brood nie, maar 'n vars gebakte brood het. En ek dink aan persoon A of B wat iewers bly wat nie vervoer het nie, om te sê, ek vat 'n vars brood saam en ek gaan gee net die brood af en sê ek het jou gedink is om vir jou 'n vars brood saamgebring. Of iemand wat deur 'n krisis gaan en werklik daar is. Iemand vertel my nou die dag die storie en sê hoe hulle op 'n kerkraadsvergadering is en 'n persoon se motor gesteel is en nou die probleem het om nie by die huis werk te kan kom nie in die kerk te kan kom nie, en nou probeer hulle dink hoe moet hulle nou pla? Hoe moet hulle nou maak? En een steek net sy hand op en sê, luister, wie van julle het meer as een voertuig? En skielik is daar 'n ander dink oor die ding, 'n ander perspektief. Dit bring ons by die volgende punt wat hier is. 'n Lewende aanbidding, vers 46, vers 47. Ons lees dit in hierdie gemeente, in hierdie eerste gemeente, daar 'n ding gebeur het, dat ouens gekom het om te sê, hulle verkoop al hulle besittings, dit wat hulle het. Julle sal later die gedeelte lees van Ananias en Safira en wat gebeur het. Vat dit wat hulle het, skep dit om in geld en verdeel dit, sodat hulle almal wat behoefte het wat hulle nodig het. Se ding in ons land, ryk en arm, raak verder en verder uit mekaar uit. Ek dink nie noodwendig die oplossing is dat 'n mens moet kom en al jou besittings verkoop soos hier nie. Ek dink hulle het dit hier gedoen omdat hulle verwag het die koms van die koninkryk is baie naby en dat hulle gedink het dis wat ons nou doen. Ons moet mooi weer dink van wat is dit om verantwoordelike rentmeesters te wees van ons besittings. Om iets te verstaan van dit wat ek het is nie myne nie. Dis aan my geleen. Dis 'n gawe van God, God wat dit vir my gegee het. En soos in Job se verhaal kan dit so van my al weggeneem word. Om iets te sien van mense met nood, met behoefte,
En hoe spreek ek dit aan? Hoe gee ek om? Op Ganspan het ek die uitdrukking geleer van dis duur om arm te wees. Want die special in die winkel, as jy arm is, kan jy dalk een van koop. Maar die een wat wel af is, kan baie meer van daai special kry. En om by die special uit te kom, moet jy 'n kar huur en. Dit prakties in elke dag se lewens gebeur, van hoe leef ons, hoe is ons besig, hoe hanteer ons mekaar, hoe sorg ons vir mekaar, hoe hanteer ek die nood in die wêreld rondom my. En dalk is dit iets wat julle baie sal dink oor vorentoe, oor hoe gee ons om? Wat is dit wat ons moet doen? Jy sien, die Heilige Gees maak dit in ons lewens, ons familie raak van mekaar, daar 'n ware stuk gemeenskap, 'n deel word van mekaar. Dit gebeur is te ware dat ek minder word van myself en meer raak van dit wat die Heilige Gees wil hê ek moet wees. Dat wanneer ek dink oor die gemeente en wat in die gemeente plaasvind, dit nie noodwendig my eie gemak, my eie gerief eerste is en wat vir my die beste is nie, maar dat die vraag raak op die ou end, wat is dit wat gaan maak dat mense ook sê, maar ons wil ook die stem van die Here hoor. Ons wil ook deel wees van hierdie gemeenskap van gelowiges. As 'n mens so van einde toe beweeg, die Heilige Gees en 'n verhouding met die Heilige Gees bring groei na binne, maar ook na buite. Daar's 'n stuk groei wat binne in my en jou plaasvind. En een van die goed wat ek die laaste jaar geleer het en agtergekom het nogal goeie waarde het, ons sou jong daar praat van die skryf van 'n dagboek, ek hoor deesdae praat hulle van 'n joernaal. En om 'n joernaal te skryf van wat gebeur in jou lewe, dalk sou dit iets wat nou kon gebeur het, nee? Wat sou gebeur as jy in jou joernaal geskryf het oor die laaste dag toe Dominee Martin hier was? 'n joernaal geskryf het vir die tyd wat aangaan. 'n Nuwe dominee kom en jy in jou joernaal skryf wat gebeur. Want wat gebeur dan? Iewers as jy terugkyk, dan kom jy agter hoe die Here jou gebede verhoor het. Hoe die Here julle as gemeente as te ware iemand voorstuur. Om nie alles te moet kom doen nie, want ek hoor 'n ou dominee sê, die beste dominee is nie die dominee wat 10 mense se werk kan doen nie, maar dis die dominee wat 10 mense kan kry om 1 mens se werk te doen. Wat is dit waarheen die Here met julle op pad is? Om nie net binne jouself te groei nie, maar ook na buite te groei. Sodat dit wat die Here in jou lewe doen, in jou lewe van dankbaarheid sigbaar sal word, in jou besig wees elke dag tussen mense. Dat mense as te ware kan vra, wat is dit wat maak dat Hartswater gemeente dit mee so goed gaan? Wat maak dat Hartswater gemeente groei? Dat mense in die erediens wil wees? Jy sien broers en susters, dit begin by jouself. 'n Laaste storie. Ek blaai in die keur. Ek sien 'n artikel. Die artikel praat van mense by wie jy kom, wat jou energie gee, en dan gebruik hulle 'n uitdrukking wat hulle praat van energie vampires, mense wat jou energie tap. Jy ken sulke mense? Mense by wie as jy by hulle kom, is dit as jy wegloop, is jy weer ware opgelig is, dat jy as te ware voel, ek het energie, ek kan aangaan, dit was goed om daar te wees. Dan kry jy mense wat jy weet, as jy by hulle kom, as jy daar uitstap, dan is jy op, dan voel jy is nou moeg, jy het nou pauze nodig. En toe ek die 2 lyste sien, is dit as te ware asof ek iets raak sien van, jy kon net sowel gelowiges en ongelowiges. Gelowiges is mense wat mense bemoedig, is mense wat om hulle teenwoordigheid te wees vir jou goed is. Gelowiges wat net oor hulle self dink, hulle eie behoeftes, hulle eie belange, is mense wat jou dikwels moeg maak. Wees mense wat energie bring in die gesprekke by die mense waar jy is, wat liefde bring, wat omgee bring, wat dit wat op julle deure en op julle bord wat daar staan, nie net iets is wat geskryf staan nie, maar dit iets sal wees wat julle lewe, en nou 'n laaste sin, dis nie wat jy vir mense sê nie, dis nie wat jy doen nie,
maar hoe jy hulle laat voel wat die belangrikste is. Dis nie wat jy sê nie, dis nie wat jy doen nie, dis nie hoe jy mense laat voel wat die belangrikste is. Wanneer 'n mens vir mense omgee, laat voel jy hulle 'n bepaalde manier. Wanneer jy by mense is, en jy in liefde teenoor hulle is, hulle op 'n manier hanteer, hoe laat jy hulle voel? Mag dit wees dat julle pad geseënd is vorentoe in julle beroepingsproses en ook daarna. Ek gaan 'n gebed doen en dan net na daai gebed gaan ek vra dat ons die apostoliese geloofsbelijdenis gaan doen. Ons gaan dit hardop doen en ek wil vooraf nou reeds dit sê, wanneer 'n mens oor die apostoliese geloofsbelijdenis lees, dan hoor jy, ek glo in God die Vader. Sommige net so interessant, as jy nou wil, laas het ek Nicea gespuit, die apostoliese geloofsbelijdenis begin met die woorde, ek glo in God die Vader ensovoorts. Die geloofsbelijdenis van Nicea begin met die woorde, ons glo in een God. In 'n sekere sin is Nicea vir my mooier geskryf om te sê, ons glo, as om te sê, ek glo net. Vanmôre, ek glo in die God die Vader, en verder. Maar dan kom ons by, ek glo in die Heilige Gees. En nou net gou hierdie perspektief. Wanneer jy sê, ek glo in God die Vader, dan is dit wat hy doen daarna. En in Jesus Christus, dan is sy werk daarna. En dan wanneer ek sê, ek glo in die Heilige Gees, is dit om te sê, ek glo in 'n heilige algemene kerk, 'n Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe, as deel van die werk van die Heilige Gees. Kom ons bid en daarna gaan ons geloof bely. Ons Here, dankie dat U op pad bly met ons, tree vir tree, dag vir dag. Partykeer voel dit vir my in my eie lewe dalk, partykeer is dit party daar ook 'n tree of twee terug, weens my eie lewe, my eie hardkoppigheid, my eie nie luister na U nie. Here, en ek bid vir Hartswater gemeente, dat hulle veral in hierdie tyd, nie net in hulle persoonlike lewe nie, maar ook in hulle lewe as gemeente, U stem sal hoor. Sal weet, wat is dit wat U vir hulle sê, wat die rigting is, wat U vir hulle wys. Ons bid, Here, dat hulle U kragtige werking sal ervaar, en sal ervaar hoe veranderend dit is, hoe vernuwend dit is, hoe dit in 'n mens 'n nuwe perspektief op gemeentewese en op die lewe gee. Dankie, Here, dat ons vanmôre op 'n besondere manier ook vir ons paas kon dankie sê vir hulle rolle in hulle huise, in hulle sorg, in hulle geestelike leiding neem in hulle huise. Wil U vir elke vader ook seën en krag gee en U nabyheid. Here, ek bid veral vir die kerkraad om in 'n gemeente te wees wat in 'n beroepingsproses het, eis ekstra van 'n kerkraad, van 'n kerkkantoor, en ek wil bid, Here, dat U vir elkeen van hulle sal krag gee, sal leiding gee, U stem sal dit hoor. Ek bid, Here, en dankie vir die Pinksterreeks wat verby is, en dit wat ek hoor, dat mense sê, dit was vir hulle goed, dit was besonders. Here, gee dit wat ons gehoor het, nie maar net iewers sal verlore raak in ons gedagtes en in ons geheue nie, maar dit ons lewens sal aanraak elke dag, sodat ons dit sal lewe, dit sal wees. Here, ons wil bid, dat U koninkryk sal kom, en dat U wil sal geskied, ook hier in Hartswater, om Jesus naam. Amen. Kom ons staan dan, en dan doen ons saam hardop belydenis van ons geloof in die woorde van apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe.
Amen. Kom ons neem ons plekke in en dan gee ons geleentheid vir die opneem van die dankoffers. In baie arm gemeentes gebruik ek die storie van die 10 en die 20 rand. In baie ryk gemeentes gebruik ek die storie die 100 rand en die 200 rand noot. Ek dink ek sal nou maar tussen die 20 en die 50 rand werk. Hulle sê die 20 en die 50 rand noot sit dan met mekaar in gesels. Nou sê die 50 rand noot so meerderwaardig vir die 20 rand. Ek is tog meer werd as jy. Toe sê die 20 rand, ek kom tog meer in die kerk as jy. Kom ons sê dankie. Here, dankie dat U vir ons goed is, dat U vir ons sorg. Dat U elke dag vir ons genoeg gee om van te lewe, eintlik meer is genoeg om van te lewe. Dankie vir hoe U ons in elkeen van ons se lewens sorg, elke dag vir ons daaglikse brood, sodat ons hier ietsie daarvan as 'n simbool, 'n teken kan gee van ons dankbaarheid vir dit wat U vir ons doen. En mag hierdie dankoffers, Here, dan so gebruik word, so aangewend word, dat U koninkryk sal laat kom, dat U naam groot sal gemaak sal word, dat U saak gedien sal word en dat daar vir mense omgegee sal kan word. Ons loof en ons prys U vir U gawes. Amen.